naam is Stephan Joubert van Eekerk en baie hartlik welkom by Mosaïekse Oordenkings. Ek moet sê, daar is 'n teks wat my nogal bang maak. Daar is baie tekste in die Bybel wat my bang maak. Maar een van die tekste loop ek raak in Deuteronomium 29. Dit is wanneer Moses die volk van die Here by mekaar roep en vir hulle sê, julle het self ondervind wat die Here alles voor julle oë met Egipte en met die Farao en al sy ambtenare en sy hele land gedoen het. En dan vertel Moses hoe die Israeliete al die wondertekens gesien het wat die Here gedoen het. En dan lees ek in vers 4. En tog het die Here tot nou toe nie vir julle die verstand gegee om te verstaan en oë om te sien en ore om te luister nie. Kyk, dis nie 'n lekker teks nie. Dit sê, jy kan partykeer kyk en nie sien nie. Jy kan partykeer hoor en nie insig hê nie. Jy kan partykeer in die teenwoordigheid van die Here wees en dit laat jou koud. Moses het dit met die Israeliete beleef en daarom was hulle so 'n hooplose spul op die ou end. Hoop het letterlik nie saam met hulle geloop nie. Dit was in Moses se hart en die Here het probeer en hy het vir hulle goed gewees en hy het wonderwerke gedoen. Maar die Israeliete het nie verstaan nie. Hulle het gekyk en misgekyk. Hulle het moeilikheid raak gekyk, hulle eie selfsugtige behoeftes raak gekyk. En dit gaan maar tot vandag toe so. Ons loop baie keer hoop mis, want ons oog is nie reg ingestel nie. Ook in hierdie adventtyd, wanneer ons oog op die Here Jesus moet wees, het ons allerlei ander kyke. Oor van die begin van die Bybel af leer ek hoe mense vreemde kyke het. Ek leer sommer al vroeg daar in Genesis 3 hoe die eerste mensepaar met begeerlike oë kyk na hierdie boom van kennis waarvan hulle nie mag eet nie. Ek leer hoe Kain met jaloerse oë na sy broer Abel kyk wie se offer aangeneem word. Regdeur die psalms hoor ek van hierdie jaloerse kyke van mense en die Spreukeboek waarsku ons ook teen hooghartige kyke. Daar die neus in die lig rondloop en die afkyk op ander mense. En ek herinner my in 2 Samuel 11 van Dawid se afloerkyke, sy sondige kyke. En dan weet ek hoop loop partykeer omdat ons nie reg kyk nie, omdat ons nie Jesus raak kyk nie. Ek onthou hoe Paulus daarom juis in Efesiërs 1, en ek wil dit saam met jou lees in vers 18 tot 20, saam met die gemeente in Efese bid vir 'n nuwe kyk. 'N kyk wat die Here in hulle lewe sal inlaat, wat hoop in hulle lewe sal inlaat. Hoor net hoe bid Paulus vir die Efesiërs, vers 18. Ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Paulus bid vir nuwe oë, dat die oë van ons hart, letterlik in die Griek, sal oopgaan. Dit is hoe jou oë oopgaan, hoe jy die hoop kyk aanleer, hoe jy reg leer kyk. Ja, jy moet tog nie dink jou oog is net 'n orgaan wat lig inlaat nie. Het Jesus ons dan nie juis in Matteus 6 gewaarsku dat as ons oog donker is, dan is ons hele lewe donker nie. Dit waarop ek my liggaam rig, dit waarop ek met my oë vasgenaal is, dit word die lig of die duister wat weerkaats of nie weerkaats nie in die binnekant van my lewe. Geen wonder nie. Jesus het ook in Matteus 5 en later weer in Matteus 18 gesê, as jou regter oog jou laat struikel, pluk dit uit en gooi dit weg. Nie letterlik nie, ons hoor tog dis beeldspraak. Hy bedoel, kry vir jou 'n nuwe kyk. Kry vir jou oog wat God kan raak kyk, nie sonde en hooploosheid en moedeloosheid nie. Ek kom agter dat die lewe my leer om deur ander oë te kyk. Die koerante dwing my om 'n sensasionele kyk te hê. Vir die koerante slegte nuus, goeie nuus, dit verkoop. En ek het agtergekom baie mense rondom my het ook so kyk.
Hulle is lief om eerste dit wat verkeerd is, raak te kyk, raak te hoor en raak te leef. Want mens loop agter jou kyk aan. Dit wat jy kyk, bepaal jou hart. Vra vir die Israeliete. En daarom kom Paulus en hy bid, Here, open hulle oë. Here, kry u kinders om Jesus raak te kyk. Kry die kerk so ver en gelowige so ver en mense so ver om te weet wie God is, om God raak te kyk. En om te weet, terwyl hulle om raak kyk, dat hy met dieselfde krag in ons werk as waarmee hy sy kind uit die dood laat opstaan het. Dis die geloof kyk wat jy en ek benodig. Dis die regte kyk. In hierdie wêreld waar mense soveel vreemde kyke het, kort jy die God kyk. Ja, jy sal in hierdie wêreld belewe, ook in hierdie tyd, dat daar mense is wat vuil kyk, wat jou op en af kyk, wat jou stikkend kyk, wat jou uit die hoogte kyk, wat jou klaar kyk en jou afskryf met hulle oë. Moenie so wees nie. Hoor wat Paulus vir jou bid. Ek bid dat hy julle geestesoë sal oopmaak. Ek bid dat die Here sal maak dat julle Jesus raak kyk. Want dit is waarvoor ons in hierdie adventstyd met hoop lewe. Dat die kind gekom het. Dat die kind aarde toe gekom het en dat ons hom moet raak kyk, omdat hy kom met hoop en met nuwe lewe en met krag. Vir wat wil jy dan sulke blinde oë hê? Vir wat wil jy dan soos die Israeliete kyk en nie raak sien nie? Kom ons vra die Here om vir ons nuwe oë te gee. Oë wat die Here raak sien. Oe wat nie hoop verlore is nie, maar met die hoop en die krag van Jesus gevul is. Kom ek nooi jou saam met my tot gebed. Dankie Here Jesus, dat u ons anders kyk, dat u ons nie stikkend kyk en afskryf nie, dat u ons red met u oe. Leer ons om deur u oe na die wêreld te kyk. Maak die oe van ons harte oop, Here, sodat ons kan weet watter hoop ons in hierdie tyd het. Dat ons nie hoop verlore sal wees nie, maar hoop gevind en vol van U. Hoor ons as ons dit bid in Jesus se naam. Amen.